'N Goeiedag my almal. Nou ek staan vandag 'n bietjie hier in die engine kamer. Wat is die engine kamer? Dis waar die meisies tally sails doen. So as julle 'n foon oorlui of julle hoor 'n keyboard of iets wat klap, Celsius. En hoekom vandag hier in die engine kamer? Baie eenvoudig, die lugreëling is aan. Dis vuurwarm hier binne. Dis vandag seker tradisioneel die koudste dag wat ons hierdie winter nog beleef het. Ek kyk vanoggend die weer voorspelling van die dorpe is byvoorbeeld 4 grade en 'n maksimum van 5. So 1 graad van die minimum tot die maksimum. Dit sneeu die hele land vol, dis spierwit reg deur die spektrum. Ons kry baie koud in Potch en dis die rede hoekom ons binne muurs bly. Maar dis nie die rede hoekom ons vandag gesels nie. Dit gaan alles oor die SWB Extreme Voer. Nou 'n hele rukkie terug het ons vir julle die Extreme Voer op die mark gesit, en wat het hom so spesiaal gemaak en wat maak hom so uniek, is die feit dat hy 'n popcorn komponent in het en die reuk, en dit is natuurlik al die komponente wat ons ingesit het, is ongelooflik gepas vir kompeterende in varswaterhengel van die kant af. Nou kom ek gaan net so maak. Ek het vir elkeen 'n bolletjie gemaak. Ek gaan daai voertjie daar in daai toetsteentjie gooi, want ek wil graag hê julle moet sien wat doen die verskillende komponente van die voer. So dis die ekstreem. Met ander woorde, net soos jy hom kry, en dan het ons natuurlik begin met die superfine wat twee keer fyner is as die ekstreem, en ek het selfs 'n voertjie van hom aangemaak en ek gaan hom opvat en in sy toetsteentjie gooi. Julle sal sien as hy daaronder slaan wat is die verskil tussen die twee. Maar hier kom die mooi storie nou. Ek was bietjie stout geweest en ek het vir Jaco gevra, "Jaco, ek soek nog 'n fyner voer." Toe moes ons natuurlik gaan en ons moes gaan siwe soek, want ek soek toe 'n poeier fyn voer wat nou bekend gaan staan as die Feeder Fine, en hy word soos vandag gelaunch. So julle sal sien, kyk mooi daarso. Daar staan hy, Feeder Fine. Hy's verskriklik fyn. Kom ons vat sy bolletjie wat ons gemaak het en ons sit hom in sy toetsteentjie en ons laat val hom tot daaronder op die bodem. Maar nou gaan ons hulle net so bietjie los, want ek wil graag hê julle moet die komponent sien wat ons uitgegooi het. Nou onthou, hier is die ekstreem soos jy hom kry normaalweg deur die siwe soos ons hom altyd gedoen het. Dan kry ons die super fine. Julle kan al sien van daar tot daar hoeveel kleiner is die komponente daar, en dan het ons van daar af gegaan na die feeder fine toe. En kyk hoe fyn is hierdie ou. Nou dis letterlik en figuurlik amper 'n poeierbasis, maar wat die mooi van hom is, dit lyk vir my hoe fyner ons hierdie voer gemaak het, hoe meer kom die reuk uit. So hierdie voer kan die vis glad nie vreet nie. Dit kry hulle in daai active zone, met ander woorde, hulle begin nou so 'n bietjie in 'n feeding frenzy ingaan en hulle begin vreet, maar hulle kan nie die voer opneem nie. So wat gebeur nou? Hy tel eerder jou asie op. So vir hierdie omstandighede waarin ons nou is, waar die vis stadiger eet en jy nie nodig het dat die vis hom moet vol eet, het ons nodig om daai fyn voer. Nou baie van die ouens gaan en hulle gaan meng hierdie voere en jy kan nou na hartelus gaan en jouself gaan uitleef. Maar kom ons gaan terug na die toetsteentjies toe. Dan gaan ek julle wys, kyk hierso by hierdie feeder fine, kyk die fyn komponent wat onder op die bodem gaan lê en die min drywende partikels. En dis presies wat jy soek en dis wat die voer moes doen. Hy moet so min as moontlik vir daai vis gee om te eet, maar hy moet hom lok om te wil eet. So met ander woorde, hy neem maar goed op, maar sy maagie word nie vol nie. Daar kan julle sien na die superfine toe, baie meer komponent wat rond lê en daar is natuurlik drywende gedeeltetjies in die waterkolom. Nie soveel soos die SWB Extreme nie. So kom ons gaan na die volgende bakkie toe en dan sal julle daar sien, kyk hoe vinnig het daai voertjie geblus, en as julle van bo af kyk, ek gaan vir die kameraman vra om al hierdie partikels, kyk hoeveel dryf bo. En dit is die grower dele. So met ander woorde, dis 'n baie meer aggressiewe voer. Maar hoe fyner jou voer is, hoe minder laat hy die vis toe om te eet. Julle kan uitsien na hierdie produk, gaan probeer hom, gaan gebruik hom. Ek beloof julle ongelooflike resultate. Dit is seker nou al 3 maande wat ons hom toets. Dis natuurlik hierdie naweek is dit die groot handelskou wat ek sê wat nou maar die afskop is van die seisoen. Ongelukkig kan meeste van julle nie daar wees nie, maar dis waar die nuwe produkte die lig sien en ons sien vreeslik uit hierna. Julle moet 'n mooi dag hê.